boetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padplakkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for you vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011-867-7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. Goeiemôre, welkom by Nuuspot. Die Hooggeregshof van Pietermaritzburg het gister Woensdag 16 September 2020 gelas dat die Durbanse sakeman Tashaan Pandey vervolg moet word. Dit volg 10 jaar na 'n korrupte transaksie van 55 miljoen rand vir die akkommodasie van polisiebeamptes tydens die 2010 FIFA Sokker Wêreldbeker. Nou die saak is vir jare op allerlei bedrieglike wyse onder die mat gevee en die lys name wat hierby betrokke is lees soos die who's who van staatskaping. Nou hoewel die geld wat hierby betrokke is klein geld is teen die miljarde rand wat die Guptas in staatskaping ingestort het, was die gevolge hiervan vernietigend vir baie van die mense wat hierby betrokke is, veral een man en sy manskappe, generaal Johan Booysen, sy Kato Manor eenheid. Hulle is vermoord, rampokkery en die sulke goed aangekla, en dit het basies die einde van sommige van hulle se loopbane beteken, totdat hulle later kwytgeskeld is en die aanklagte nou teruggetrek is, hoewel dit ook langtermyn gevolge het. Dis 'n lang en 'n ingewikkelde storie met baie name, baie inligting, maar om ons van alles te vertel, gesels ons nou vanmiddag met Johan Booysen, die man self, wie se naam nou verbind word met Tashaan Pandey. Ek is seker, jy wil dit nie graag so hê nie, Johan, maar soos Jacques Pau in die Vrye Weekblad skryf, jy's daarom die ander pool, die pilaar van eerlikheid en integriteit, terwyl Pandey die ander kant is. Vertel vir ons, wie is Tashaan Pandey? Ja, goeiemiddag, Isak. Nee, die ding het al lang aanloop. Ek het met korrupsieondersoek begin destyds en ek dink was 2011. Waar Tashaan Pandey met polisiebeamptes geknoei het om kontrakte te kry in op 'n bedrieglike wyse. Die bedrag, ek wil net regstelling maak, die bedrag op daai stadium was 60 miljoen gewees. Nietemin die ondersoek het in aanvang geneem en binnekort het was daar groot druk op my gewees om my ondersoek te staak van my provinsiale kommissaris, generaal Mamonye en Kobeni destyds. Ek het saam met generaal Anwar Ramat, wat toe die hoof van die Falke Nasionaal was, het ons toe besluit ons sal maak of die ondersoek gestaak is, maar ons sal voortgaan daarmee. Die ondersoek het aangegaan en op 'n stadium het hulle my probeer omkoop met 2 miljoen rand om die ondersoek te kompromeer. Ek het toe gereël vir 'n operasie en maar dit so net onder 1,5 miljoen rand aan my oorhandig waar tydens koloniaal polisie na Wien Madu gearresteer is. Ons het later vastgestel deur ondersoeke dat Tashaan Pandey agter die verskaffing van die geld gesit het. Hy is toe later gearresteer en daar's verskeie pogings gewees om die ondersoek in die wiele te ry. Totdat daar 'n berig in die koerant verskyn het, die Sunday Times, wat beweer het dat ons 'n rampokkerbende is en dat ons mense onwettig doodmaak. En ons is toe gearresteer, ek en so 29 van my manne. Later is die saak teen Tashaan Pandey teruggetrek en ek is toe, soos ek sê, aangekla vir rampokkery. Ek het ding op hersiening geneem, die Hooggeregshof in Durban het bevind dat daar geen saak teen my is nie en die saak teen my is teruggetrek. Advokaat Nomthobo Chiba is toe aangekla omdat sy onder eed gelieg het in hofstukke toe ek die saak op hersiening geneem het. En die hoof van die vervolgings is sag toe advokaat Tolisi Nkasana is toe deur Jacob Zuma verwyder, vang met
Sean Abrams. Sean Abrams het toe die klagtes teen my heringestel en die klagtes teen Viva teruggetrek. Intussen tyd het ons onderhandel met die nuwe vervolgingsgesag hoof om te kyk of die klagtes nie heringestel kan word nie. Destijds het Abrams toe wel beveel dat Pandey en Madu aangeslaan moet word as ook 'n derde persoon. Maar hulle het op hersiening geneem, die eerste, wel daar is twee sake, eintlik drie sake, maar die een saak wat hulle destijds op hersiening geneem het, is in die rol geskraap in 2018, en hulle het nou gister hulle tweede aansoek verloor, dat die terzijdestelling van die aanklagtes teen hulle met die hof beveel word. So waar ons nou staan is, glo ek dat Toshan Pandey en sy vernoot, kolonel Navin Madu, wat toevallig nog steeds die politie is, binnenkort in die hofstof verskyn. Johan, hoe gebeur dit dat een mens soveel mense in sy sak kan kry? As jy bedoel, as jy die name afrits en dan toe word Jiba Madu, al hierdie name is bekende name, Abrams, dis a hele string name wat op die oog af glad nie verwant lyk aan mekaar nie, maar dit reg gekry het dat hulle op die manier een saak die in jou kon maak en een saak weghou van Pandey af? Die saak geld praat. En ek dink dis wat in die geval gebeur het. Ek meen hulle het my probeer omkoop met 2 miljoen rand, net om een datum op een dokument te verander. So, fonds is nie vir hulle een probleem nie. En hulle het genoeg geld gemaak op 'n korruptieve wyse. So geld praat en daar is mense met agendas en teenagendas, daar is ander mense wat my ook in die pad wou gehad het, daar is ander onderzoeke wat ek ook mee betrokke was destijds, so ja, daar is mense wat my die pad wou gehad het, en ek dink maar klomp vyande dit saam gesnoer om so wyse van my ons. Wil jy seker maak dat jou boedelbeplanning, eiendomstransaksie of ander regswerk deur professionele kundiges hanteer word? Uiterspies Prokureurs beskik oor uitstekende kundigheid wat die opstel van testamente en die hantering van boedels betref. Uiterspies Prokureurs het ook bekendheid verwerf vir hulle sukses met litigasie oor jou burgerregte. Kliënte se unieke behoeftes word deeglik deur kundiges op elke terrein hanteer. Skakel Uiterspies Prokureurs vandag nog vir 'n konsultasie by 012-941-9239 of stuur 'n e-pos aan admin@uiterspies.co.za. Dis 012-941-9239. Nuuspot, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Dis nou jare na die voorval of die korrupsie waarvan daar gepraat word, is nou 10 jaar na die tyd, wat daar nou eers planne gemaak word om dit verder te voer. Wat dink 'n mens in so 'n geval, dat het 10 jaar neem, om net op die punt te kom om 'n ou te mag vervolg? Wat is fout in ons stelsel? Op die saak, ek wees nou gemeene saak, dat die hele regstelsel in die Zuma-t era gekaap was, en ek dink dit is hoekom ons nou die rechterkommissie, sonder commissie van onderzoek het, te kyk na staatskaping. Ek meen, as jy kyk destijds met Beuning en Tlemetse, wat aangestel is, is die hoof van die Valke, Jiba en Abrams wat onderskeidelik hoof was van die vervolgingsgesag, Ria Piega wat die nationale politiekommissaris was, en hulle is allemaal kop in een mis gewees om sekere mense met politieke verbintenisse te beskerm teen vervolging. Jy praat van Beuning en Tlemesa, jy was op die kortlys gewees om daar die post te vul, dus toen aan Tlemesa gegee, het die sulke goed nog steeds emotionele impak op jou? Nou is een mens terugkyk en sien hoe die ding ontvou en uitdravel? Isak, jy seker maar met die mate van genoegdoening wat ek nou kyk wat ontvou. Ek weet die hele kabaal, ek weet ons koos praat van Jiba, sy is
afgedank deur die staatspresident nadat ek getuig het by die ondersoek haar geskiktheid om aan haar pos te bly. Burning en Klemetsa is deur die konstitusionele hof verwyder. Ria Piega is verwyder in aanleiding van haar betrokkenheid by die Marikana voorval. So ja, as met 'n mate van genoegdoening wat ek kyk hoe hierdie goed ontvou. Ek meen klomp mense het groot emosionele skade gely. Daar's 3 van my lede intussentyd oorlede. So ek dink om die goed nou te sien ontvou gee regtig vir my hoop dat onder die nuwe hoof van die vervolgingsgesag daarom 'n lig aan die einde van die tunnel is. Almal het nog 'n groot hoop gehad vir die nuwe hoof van die vervolgingsgesag, maar die vraag is nou natuurlik of die struktuur daar is om haar te kan ondersteun en effektief te kan vervolg. Want as 'n mens nou kyk die ANC wat beloftes maak oor korrupsie wat uitgeroei moet word en dan vliegtuig vat in Zimbabwe toe vlieg en na die tyd sê jammer, ons sal die geld terugbetaal. Ja, iets wat ek moet besef, nou, onder die bewind van Jiba en later Abrams is die vervolgingsgesag heeltemal uitgekalwe. En ek dink dis die dilemma waarmee die huidige hoof van die vervolgingsgesag sit. Ek meen die onlangs uitspraak teen Toshan Pandey, die regter vir advokaat Moipone Noko, wat die vervolgingshoof was in KwaZulu-Natal destyds, het hy al gestream. Ek meen, dis ook nie die eerste voorval waarin sy betrokke is, maar as 'n hele paar ander voorvalle waarin sy betrokke was. So ek dink dit is die eerste struikelblok wat advokaat Betooi gaan met oorkom, en dit is om van die vrot appels ontslae te raak. Ek het myself 2 sake aanhange gemaak teen advokaat Noko en teen advokaat Mahema in hulle pogings om my vervolg te kry. Hulle het die valse inligting op 'n vervolgingsmemorandum aangebring en selfs so ver gegaan om 'n handtekening van 'n sogenaamde getuie valslik op 'n dokument aan te bring. En hulle is nie die enigste nie. Ek meen ek saak in advokaat se persoon teen advokaat Marshall Mogatle, waar tydens 'n vol bank regters in die hoor van Pretoria bevind het dat hulle oneerlik was tydens die terugtrek van die saak teen advokaat Nontombo Jiba destyds. Abrams het gesê dat is Mogatle wat het teruggetrek en Mogatle het dit onder eed bevestig, maar 3 regters het bevind dat dit nie die geval was nie. So tot tyd en wyl daai klomp vrot appels in die vervolgingsgesag is, en daar is 'n hele paar vrot appels by die valke ook wat hulle van ontslae sou moet raak, en dan dink ek sal die hoort ons meer lig en meer tonnels te kry. Het jy hoop vir ons polisiediens? Dis ja, dis 'n moeilike vraag. Ek het nou die dag het ek op 'n ander televisieprogram die uitlating gemaak dat ten minste 50% van polisiebeamptes is korrup. Ja, daar is 'n handvol wat werklik probeer wat alles in vermoë doen om die regte ding te doen, maar hulle is nie minderheid en hulle word ook maar in die proses word hulle ook maar geteken. Ek is maar 'n ewige optimis en ek hoop en vertrou dat dinge gaan beter gaan, maar ek dink daar is baie werk om te doen en die polisiebestuur gaan definitief skouer aan die wiel moet sit om dit gedoen te kry. Ek wil 'n persoonlike vraag vra, soos 'n laaste ene. Jy het nou deesdae 'n nuwe loopbaan in die veiligheidsbedryf. Sou jy nog steeds 'n polisieman wil wees? Isak, ek is in my hart en my siel 'n polisieman. Ek was dit vir 40 jaar gewees. Ek leef my nou uit in my werk by Fidelity, is 'n groot sekuriteitsmaatskappy, ek dink die grootste in die land. Ek is nog steeds betrokke by van dieselfde tipe ondersoeke wat ek in die polisie gedoen, transito rooftogte. Ja, en ek dink dinge het ook verander in die polisie, so ek
Maar die tyd stap aan en dinge verander en ek dink ek het die regte besluit geneem om, toe ek nou uiteindelik afgetree uit die polisie uit, om een beroep op te neem in die privaat sektor. Johan Boysen, baie dankie dat jy met ons gepraat het. Sterkte vir jou. Plezier, Isak. Nuuspot is een podcast vir nuus en aktualiteit in Afrikaans. En ons bydraes is allemaal stories soos hierdie, soos wat ons nou met Johan gesels het. Onthou asseblief om na ons webblad toe te gaan, dis www.nuuspot.com. Al ons stories word daar opgelaai. Jy kan ook hier op YouTube aansluit en die kennisgewing knoppie druk. Onthou dis verniet om aan te sluit, niemand hoef iets te betaal nie. Sluit asseblief aan en kry kennisgewings van ons bydraes. Ons hou gereeld interessante onderhoude, soos die met Johan. Gaan kyk ook na ons onderhoud oor die staat as mislukte staat. En ons het gesels daar met Pieter Mulder, Dr. Pieter Mulder van die Vryheidsfront plus vroeër jare. Hy is deesdae 'n onafhanklike politieke kommentator. Dawie Rood, die ekonoom, en ook Leon Wessels, oud-minister, deesdae skrywer, ook voorheen menseregte kommissaris, gesels baie diep en indringend oor die vraag of Suid-Afrika mislukte status. Gaan kyk gerus na daardie video ook en onthou, Nuuspot se bydraes is verniet, ons vra niks daarvoor nie, maar maak asseblief 'n bydra, jy sal sien net hierna verskyn daar snapscan kode wat jy kan gebruik om 'n bydra te maak en as jy wil adverteer op Nuuspot, laat weet ons 082-838-5204. My naam is Isak Du Plessis. By Help in Hand bou ons nie 'n besigheid nie, ons bou 'n familie. Een van ons groot projekte Monumentaal sê juist dat ons terugkyk en dan in geloof vorentoe bou. Ons nooi jou uit om deel te word van 'n familie waar jy kan help om ons hongerkinders te voed en 'n toekoms te bou vir ons jeug. SMS die woord familie na 45763 en ons skakel jou terug om deel te word van ons helpende hand familie. Monumentaal. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot.